Ons is Sons of Settlers En julle kyk MK Flits. Ho ho ho, dis Halloween. Waar toe gaan jy? After falling, I go clubbing. Ek weet nie of ek dit nog kan doen nie. And if you leave your car key out, I'll just drive it off. Ek moet sê ek voel goed oor hom. Myne is so fucking lang lus. Ja, dis ek klip aan. Yay. Hier is jou flitsse vir hierdie week. Blykbaar is die myth van die swart katte waar, maar meer vir die katte as vir ons as mense. 'n Persoon wat nie weet wat om met sy lewe te doen nie en bietjie verveeld is, het onlangs 'n studie gedoen wat gewys het dat grys katte meer adopted word as swart katte. Bad luck. Dan het 'n travel agent in China besluit dit is 'n goeie idee om 'n travel package aan te bied vir jou soft toys. Hulle kan nou gaan travel en sy werk die package uit oor hoe swaar en hoe groot hulle is. En sy maak blykbaar geld. 'n Polisieman in Birmingham het besluit hy gaan begin crime fight deur musiek te maak. Hy het 'n song geskryf oor inbraak en hy speel dit op sy banjo ukulele. Been playing the ukulele for about 5 years now, entirely self-taught via YouTube videos, and it's just a hobby of mine. Hier is die video. Have your jewellery and Sy amazing nuwe single. I'm burgling your house. Een van my grootste vrese in die wêreld is om 'n das te vou. Ek het nie fucking hande nie. Maar ons het die manne van Sons of Settlers so rukkie terug in 'n hoek gedruk en vir hulle gesê kom, vou jou das. Ons is Sons of Settlers en julle kyk MK Flits. I am the sunshine in your life. Climb on my back, I'm gonna take you for a ride. We're losing track, but we will go home sometime. Try this out. I haven't been in school for 8 years. You think that you're dying here? We're burning bridges, spewing fumes So into let's the try it. atmosphere. Wat se geleenthede vandag is daar waar mens actually tas moet dra? Afhangend van jou werk, troue, just begrafnis. And I wanted to say that Het jy 'n spesifieke rympie wat jy gebruik as jy 'n tas vou? Nee, ek het regtig nie eintlik idee nie. Elke keer is maar anders. I don't know where they're from. There. Yeah, let's try again. I got this deep yearning, but I don't. Ek het deur skool gecheat. Hierdie een voel vir my is een wat ek op skool gebruik het. Ek het die hele tyd 'n klip aan das gehad. No man. Die eerste keer wat ek ooit in my lewe al tas gedra het. Ja, ek is altyd bang ek maak hom te lank. Ek confused. Back, I'm gonna take you for a Kom nog 'n bietjie aftrek. Maar dis nooit lekker nie. En dan steek ek sy tong uit en dan sy skree. Nee, ek probeer dit. Nee. So dis hoekom my das so lyk. Dis hy. Soveel so das wat ek kan vou. Perfect. Teach me to pray, I wanna believe the words come out wrong, they're hitting the ceiling. Pretty vinnig. Okay. Vas. Voordat ek hoef die das te dra by die werk nie. Ek kan nie wat thumbs up wys. Ag, fuck. Daar is ook twee paas wat onlangs online groot opspraak verwek het. Die eerste pa het begin huil toe sy seun uiteindelik 'n C gekry het in wiskunde. Is that real? Ja. Is that real? En dan die ander pa het sy klein baba dogtertjie gemaak deur haar te lip-sync terwyl sy 'n vloermoer gooi. Besluit jy maar self wat se pa die pa van die jaar award gewen. Ouwe. Daar's ook 'n nuwe fenomeen op die mark genaamd shreddies. Dis onderklere wat baie verskriklike stinkpoepe kan vasvang. Dit beteken as jy poep, dan vang jou onderbroek dit vas en dan kan niemand anders dit ruik nie. Want jy weet, daar's nogal 'n paar poepe wat mens kan bang maak en heel waarskynlik kan uitsit vir so 'n paar minute. Veld in elke lady word 'n held, elke meisie heldin wat in die ligte en die ritme maak. En dan indien jy in Oktober nog nie online was nie, hierdie is die scaryste video wat ons nog ooit gesien het. Rebecca Black, jy het niks op hierdie nuwe chick nie. Good. I like the egg rolls and the wonton soup. This makes me feel so, so good. Fortune cookies, tell my future. Chinese, Chinese food. I love Chinese. So as ek hande gehad het, sou ek vir jou kon wys waar jy kon klik en waar jy moet gaan intik en comment en al daai dinge, maar as jy net kyk hier op die skerm rondom my, dan sal jy presies sien waar alles moet gebeur. Volgende week het ek hopelik weer alles en nie net 'n kop nie. Gelukkig kan ek nog drink. Sien jou by die bar.